Goed, Hebreërs 10 vers 14. Want deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat heilig word. Daar's ook twee belangrike dinge in daai vers. Hy sê, want deur een offer het hy vir altyd volmaak. Vir altyd. Daai offer hou vir altyd. Dit betrek nou op elkeen van ons se lewe. Vir hoe lank? Wanneer moet ek weer terug gaan na die priester toe om te gaan bely? Nooit weer nie. Dis vir altyd. Daai offer is vir my vir altyd volmaak die wat geheilig word. Die nuwe moderne humanistiese godsdienst sê almal word gered. Daar is nie hel nie. Jy het geen aandeel nie. Dis nie wat dit is. Dis nie wat hier staan nie. Hy sê vir almal wat geheilig word. So dat is iets wat moet gebeur om geheilig te word. En dis wedergeboorte. Jy moet weergebore word. Jy moet die ou vlees mens kruisig. Jy moet die sondige lewe afsterf. Jy gaan nie net gered word omdat almal gered gaan word nie. Dit gaan nie gebeur nie. Vers 15. En ook die Heilige Gees gee aan ons getuienis. Want nadat hy tevore gesê het, dit is die verbond wat ek met hulle sal sluit na die dag, spreek Jahwe verder. Ek sal my wette gee in hulle hart en in hulle verstand sal ek het inskrywe en aan hulle sonde en hulle oortredinge sal ek nooit meer dink nie. Waar daar nou vergifnis van hierdie dinge is, is daar geen offer meer vir hulle sonde nie. Die boodskap wat die Hebreërs hier wil oorbring aan die mense is, julle was gewoond aan offers, gereeld, volgens die wet. Maar jy moet besef, daar is 'n volmaakte offer vir jou gebring, eenmaal, vir altyd. Nou, kom ons let net op wie, wat sê vers 16, hy sê, want nadat hy tevore gesê, dit is die verbond wat ek met hulle sal sluit na die dag, spreek Jahwe verder, ek sal my wette gee in hulle hart. Hy sê 'n paar goed hier, is genommer, is nommer 1, ek sal my wette gee in hulle hart. Dis sy wette, dis sy liefde, dis sy karakter. Maar jy kan dit nie gaan opsom nie. Jy kan dit nie gaan neerskryf nie. Dis in jou hart. En sy gees is in jou hart, en sy gees oortuig jou, en ons moet baie attent wees om na die gees te luister. Want die gees gaan vir jou sê, maar jy gaan die gees nie hoor nie. En dit in betrekking tot jou naaste, wanneer jy teenoor jou naaste optree, tree jy op soos altyd, soos jy groot geword het, waarin jy gewoond is, en jy tree op daai manier. Maar as jy mooi oplet, sal jy sommer daai persoon aan die ander kant sy gesig sien. Jy is nie reg nie. Heroorweeg jou optrede, luister na die gees. Die gees gaan vir jou sê, Yeshua sal nie so opgetree het. En verander jou optrede. En daai verandering is net die begin van 'n groot verandering. Want na hom kom nog een, nog een, nog een. En wat is dit? Dis die proses van om jou te transformeer, om soos Yeshua te word. Maar jy moet vir die gees kan luister. Jy moet hom kan hoor. En baie keer is dit ten koste van jouself. En baie keer is die persoon aan die ander kant dalk verkeerd. Maar twee verkeerdes maak nie 'n regte nie. So as daai persoon verkeerd in jou help getree het, en jy kry hom terug, is dit nie Yeshua nie. Want die skrif sê, toe hulle teenoor hom verkeerd op opgetree het, het hy nie dit teruggedoen nie. Dis hoekom hy sê, draai die ander wang. Want dis die koninkryk van God. Dis die liefde. Maar jy moet ingestel wees om te luister. En jy dink, maar ek luister. Jy dink, maar ek hoor. Maar jy hoor nie. Nie een van ons hoor genoeg nie. Maar as jy net kan besef, ek hoor nie, is dit stap 1. Dis die grootste ding. Jy weet nie, dat jy nie weet nie. Baie algemeen, nie. Maar as jy baie van betrekking, dis op die ander van betrekking. Nee, dis nie. Dis op ons allemaal van betrekking, want ons allemaal moet verander om soos Yeshua te word. So jy moet let daarop. Of vir jouself. As jy maandag ingaan, dan sê jy, ek gaan nou attent wees om te luister, as die gees my praat, met betrekking tot my optrede teenoor my naaste, dat ek kan optree soos Yeshua opgetree het. Ek weet, ons allemaal wil verander, ons wil wees soos hy is, en ons vra, vorm en maak my soos hy wil, sy wil is, laat ons ontwoord soos hy. Nou bid jy dit, en jy vra dit, nou sê die gees vir jou, maar jy hoor hom nie. Dan word jy getuchtig, en dan word jy eens kwaad vir die tuchtiging, en dan rebelleer jy, en dan sê jy, maar hoekom met my?
Hoekom het ek so swaar kry? En dan onthou jy, o ja, dis hoekom. Hy tigtig my. En dan gaan jy terug en dan wonder jy nou, wat het ek gemis? En dan soek jy. En dan vat het lang. En het gaan swaar. En die Gees wil eintlik net nie ons moet dadelik hoor en verander. Want ons wil ons verander. Dis mos ons doel. Dis om hom te hoor, om te word soos hy. So hy sê, hy gee die wette in ons hart. Dis die eerste ene. Ek sal my wet in hulle verstand inskrywe. Dis die tweede ene. Dit beteken dit vul jou gedagte wereld. Dit word jou gewete, dit word jou wese, dit word jou alles. Alles draai om die wet van God. Wat is? Hy. En hy is liefde. Nie Hollywood liefde nie, goddelike liefde. So nou kom het in jou hart en het kom in jou verstand. In vers 17, en aan hulle sonde sal ek nooit weer dink nie. So die vers sê, en dit is die verbond wat ek met hulle sal sluit, spreek Jahwe na die dag, aan hulle sonde sal ek nooit weer dink nie. Dis die derde ene. En dan sê hy die vierde ene, en hulle ongeregtighede sal ek nooit meer dink nie. So hy gaan aan hulle sonde nooit meer dink nie, en ons ongeregtighede nooit meer dink nie. Ons dink nog aan, ek leen nog in jou verlede, jy kan nog die resultate sien van die optrede van jou. Jy sien dit in ander mense, jy sien dit in situaties, weet jy, dit was ek. Ek het dit gedoen. En jy dink nog daaraan. Hy dink nie daaraan nie. Dit is sy verbond wat hy met ons sluit. Sy nieuwe verbond. Hy sê, ek betaal vir jou die prijs. Ek word vlees. As my lichaam berei. En dit is my wil om sy wil te doen. Hier sê ek. Laat u wil geskied sy in Getsemane. Hoekom? So dat daar vir ons bloed moet vloei. Want vergifnis kom deur bloed vloeien. En ek neem dit aan en ek sê, dankie vir die verlossing. En hy sê, nou, gaan ek my wet in jou hart sit. Ek gaan dit in jou verstand sit. En in jou sonde, en jou ongeregtighede, sal ek nooit weer dink nie. Dis my verbond met jou, dis my ooreenkomst met jou. As jy my vergifnis aanvaar, sal ek nie weer aan jou verlede dink nie. En ons hoef ook nie. Ons leer uit ons verlede uit. Maar moet nie laat jou verlede saam met jou loop en jou die hele tijd op die skouer tik. Of jy sê, onthou jy, sien jy, jou skuld, die tyd, die persoon, kyk hoe swaar kry die mense nou nog, was jy. Moet dit nie doen, dit is achter jou, jy is vergewe. Vader dink nie meer daaraan nie, hoekom dink jy daaraan? Kry dit achter jou.